Hello, people of the world. Hallo, mensen van Zuid-Afrika. Dag sê. Hallo, mensen van Zuid-Afrika. Hallo, mensen van Zuid-Afrika. Hallo, mensen van Zuid-Afrika. Hallo, mensen. Mijn naam is Julie en ik heb een YouTube channel. Dit is 2018 en ek het laas jaar in my se kant 'n video gemaak. 2017, ek is gelukkig, heavy dramaties, heavy cringy, heavy lank en hier is ek weer. Same spot, same person, different shirt en different vibe, want ek's nou hipster. Jack, salut Julie, ek wil net vir julle groot baie dankie sê vir die beste 2018. Yes, dit was lekker. Ek het gisteraand nou lekker in my bed en dink aan myself, Julie, yes. Waarom het jy 'n YouTube video gemaak, soos gepraat met julle? En dit was 'n baie lang tyd terug. En ek gaan toe op my YouTube channel en kyk, maar soos wat soort tipe video's het ek opgesit, daai getting personal goed en dit is cringe. Ek weet. Ik kan nie goed Engels praat nie. Ek beplan nie vooraf wat ek wil sê nie. So ek praat uit die hart uit en baie keer as jy uit die hart uit praat dan kan dinge cringe uitkom. Maar ek was myself en op daai tyd van my lewe was dit vir my wat op my hart was om met julle te deel. So hier is ek. Still Julie. My mindset het net 'n bietjie verander. In 2018, 'n bietjie van 'n summary, het ek baie gehardloop. Atletiek was nog altyd 'n groot deel van my lewe. Hierdie jaar kon ek uiteindelik 'n geleentheid kry om oor see deel te neem. Ek het Europa in Julie saam met my ma getoer. Yes, dit was crazy gewees. Dit was 'n insane experience om uiteindelik op 'n internasionale platform te kan hardloop en om mense te ontmoet van ander lande af. Dit was great. Klaar met atletiek. Tweedens, my sosiale media. Yes, dit het kind of exploded en ek is net so ongelooflik dankbaar daarvoor. Ek het meer ander aspekte van myself begin wys op Instagram. Ek het nog steeds myself gebly. Al is ek matriek, al is daar baie pressure om 'n sekere image deur te gee, om cool te wees, om in te pas. Nog steeds unashamed of the word of God and unashamed of populating heaven. So ja, ander aspekte, my vriende, nog steeds super loyal, super cool. Ek is nou besig met eindeksamen, so matriek is okay. Maar ek is eintlik nou besig met prelims wat rekordeksamen is wat net voor eindeksamen is. So matriek is great, matriek is cool. Amper klaar. Ek is heeltemal reg vir die volgende stap van my lewe. Heeltemal reg vir universiteit. Ek gaan volgende jaar Stellenbosch toe. Dit is nog nie wat ek ontvang het. Verder in 2018. Obviously ek het nie net bal gespeel nie waar ek laas jaar net bal gespeel het wat ek baie mis. Ek het ek was hierdie jaar 'n cheerleader by my skool se kleursport atletiek. Regtig van gewees, finally bietjie op die bal vir te wees en nie te hardloop nie. OK, andersins was ek die gemeenskapsdiensvoorsitter by my skool en ek het lekker gedien saam met die res van die studenteraad en dit is ook 'n chapter van my lewe wat verby is. 5 jaar se leiding by my skool verby en dit was amazing, maar weer eens, reg vir die volgende stadium van my lewe. OK, wat nog? Ek is nog steeds verlief op lamas en ek is nog steeds lief vir hartpraat. Okay, bietjie op 'n dieper vlak. In 2018 het ek agtergekom wie my regte vriende is en begin mense uitsny uit my lewe uit wat nie my regte vriende is nie, wat nie lojaal is nie. En ek het begin om my vriendekring kleiner te maak, maar my liefde meer minder versprei en meer gefokus. Kwaliteit bo kwantiteit. En nog 'n ding, ek het my kamera verkoop. So hier sit ek met my iPhone besig om 'n video te maak. Ek is nie 'n goeie YouTuber nie. Ek weet want jy kort 'n fancy kamera, maar ek voel ek gebruik hierdie om met julle te gesels. Dan die Here was insanely goed vir my gewees in 2018. 2018 het die Here vir my hele ander
hy het my hart heeltemal verander. Hy het vir my geleer dat dinge nie altyd gaan uitwerk soos wat ek wil hê dit moet nie. 2018 was 'n jaar wat ek baie teleurstellings gehad het en baie keer was dit van, hoekom Jesus, hoekom gebeur hierdie met my? En God het my net keer op keer gewys dat sy plan groter is as my vrese en my probleme en my keuses. So baie keer het dinge hierdie jaar nie die rigting gegaan wat ek wou gehad het nie. Maar keer op keer het God op my gewys dat wag net Julie, wees geduldig, dit kom. So toe ek voluit begin leef het vir God, het hy heeltemal 'n rustigheid in my hart gesit. Ek het nie meer omgegee wat mense van my dink nie. Ek het al die kommentaar, al die haters, al die people wat vir my gesê het, Julie is dit, Julie is dat, Julie is... Julie, wat eet jy? Julie, hoekom eet jy dit? Julie, hoekom lyk jy so? Julie, hoekom lyk jy bene so? Julie, hoekom praat jy so hard? Julie, hoekom praat jy so weird? Julie is kinderagtig, Julie is kinderlik, Julie is te groot vir jou skoene. Julie, wie dink jy is jy? Julie, Julie Bully. Maar, ek soos jy sien, en elke liewe mens wat my probeer afkry het, suck on that. Ek is hier en ek leef uit liefde uit en ek is happy en ek kan nie minder omgee wat mense van my dink op die oomblik nie, want God het my hierdie ewige lewe gegee en hierdie onuitputbare bron van geluk gemaak. En dit kan niemand van my wegvat nie. So dit is net my klein bietjie motivation wat ek wil gee. En soos wat ek my terugvoering gegee het oor my jaar sover, wil ek net vir jou sê, ek kan oor begin. Laas jaar, toe ek hier gesit het, op hierdie spesifieke spot, met my kamera voor my en deel gepraat het, was ek Julie, maar met baie insecurities, met nog flaws, met goed dat ek nog aan moet werk. En soos wat ek groei spiritually en soos wat ek groei fisies, en ek like dalk anders, ek praat dalk anders, ek is dalk anders, maar soos wat ek meer gemaklik raak in my eie vel, begin ek ook meer leer oor myself. En dit is okay, verandering is okay. As die mense wat volgende jaar matriek toe gaan, vir my was matriek great, jy hoef nie te val in groepstrik nie, wees jouself, jy kan cool wees, jy kan goed doen op skool en nog steeds cool wees, jy is jy nerd nie, jy kan rugby speel en jy hoef nie gesien word as 'n jock nie, jy kan hokkie speel en dis nog steeds belangrik. Jy kan viool speel en nog steeds rugby speel. Luister, wees net jouself en floreer waar jy is. En ja, basically wat ek wil sê, hierdie video gaan nie oor die 20 minute wees nie, want ek weet nie hoe ek so baie gehad het om te sê laas keer nie, maar ja, dis van basically wat gewandert in hierdie jaar met my. So ja, volgende keer as ek hierdie weer neem, sal ek dit vir julle neem in Minerva, want volgende jaar gaan ek in die koshuis wees en volgende jaar gaan ek hele nuwe chapter in my lewe, maar ek is so opgewonde om hierdie chapter af te eindig met julle. Dit was great. Dis ek, dis die update. Hoi ja.